Goeiemôre aan elkeen van julle. Ons is bezig met een reeks oor die eenheid in die kerk en verlede week het Micha gedeel oor hoe gebed en vooral as ons saam bid die eenheid in die kerk bevorder. Ek wil jou vanoggend vra, wie is Jesus vir jou? Hoe belangrijk is hy vir jou? Wat betekent het vir jou om Jesus as jou Here te hê? En om te bely. Wat denk jy is op je spel as jy vir Jesus as jou Here bely? Pos die video en bespreek dan dit wat op je scherm gaan opkom. As kerkmense bely ons dat ons kinders van God is, volgelinge van Jesus, ons Here. Daarmee bely ons dat ons alleen seker kan wees van ons verlossing, omdat ons glo dat Jesus vir ons sondes aan die kruis gesterf het en ons so losgekoop het met sy kostbare bloed. Ons bely Jesus as ons Here, as ons verlosser en ons saligmaker en dat daar 'n dag sal kom wanneer elke knie sal buig en elke tong sal bely dat Jesus die Here is. Vriende, as ons ernstig is met hierdie belydenis, dan sal ons as gelowiges 'n baie diep en sterk onderlinge eenheid beleef. Die eenheid van die kerk was vir Jesus so belangrijk geweest dat hy in sy laaste gebed saam met sy disciples spesifiek daarvoor bid. Hy bid dat God die Vader hulle in Jesus' naam sal bewaar sodat hulle eenheid dieselfde sal wees as die eenheid wat daar is tussen die Vader en die Seun in die Heilige Gees. Ek denk ons sal saamstem dat ons maar sukkel as het kom by eenheid. Ons sukkel om saam te werk en saam te staan. En daar kan baie redes wees. Ek gaan vanoggend na 'n paar kyk. Die eerste moontlikheid is dat mens die naam van Jesus maklik gebruik as 'n tipe magiese woord, sonder dat 'n mens die werklike diepe persoonlike pad met hom wil stap. 'N goeie voorbeeld hiervan kry ons aan Handelinge 19, waar die 7 seuns van die Joodse priester Skewa, ons lees daarvan hulle, dat hulle probeer het om duivels uit te dryf in die naam van Jesus. Die man met die bose gees sê toe vir hulle, Jesus ken ek en van Paulus weet ek, maar julle, wie is julle? Die man met die bose gees spring toe onder hulle in en oorweldig hulle. Hy was te sterk vir hulle, sodat hulle kaal en stikkend geslaan uit daardie huis uit weggevlug het. Hulle wou Jesus se naam gebruik sonder dat hulle hom werklik geken het. Die mense van die stad het daarvan gehoor en ons lees dat hulle almal met vrees oorval is en dat hulle die naam van Jesus geprys het. Baie het gelowig geword en het opgehou met hulle toorpraktyke en hulle toorgoed verbrand. Die gebeure het gemaak dat die mense in daardie stad hulle oor God verwonder het en hulle het 'n heilige ontzag vir hom gehad. Miskien is het goed om onsself voortdurend te vra, hoe goed ken ek regtig vir Jesus? En besef ek hoe groot en heilig sy naam is? Vriende, ek wonder sommer, hoeveel respek het ons regtig vir die naam van Jesus? Met hoeveel respek bid ons tot Jesus? Of gebruik ons Jesus se naam in ons gebede? En wanneer ons bid, oor wie gaan dit regtig vir ons? Gaan dit vir ons oor God? Of eintlik maar net oor myself? Of is ek dalk besig om Jesus se naam in te roep om maar net my eie wil of my eie koninkryk te bou? Ons moet mooi hieroor nadink. En ons moet toelaat dat God se Gees die bedoeling van ons hart ondersoek. As ons regtig die Jesus ken tot wie ons bid, behoort ons eenheid vanself te begin gebeur. 'N tweede moontlike rede hoekom ons sukkel met eenheid is dat ons onsself graag Christene noem,
Ons bely dat ons volgelinge van Jesus is. Maar ons maak dit nie altyd ons erns om die karakter van Jesus aan te neem. Ons wil daarom weet en die gerustheid hê dat ek eendag hemel toe gaan, maar van een verhouding met Jesus, waarin ons al hoe meer verander word om soos Jesus te word, en een bereidheid om sy wil om voorwaardelik te gehoorsaam, is nie altyd hoog op ons agenda nie. Vriende, as jy bely dat jy een volgeling van Jesus is, dan sal dit die begeerte van jou hart wees om soos hy te word. Dan sal jy altyd aan sy wil, soos ons dit in die Bybel kry, gehoorsaam wil wees. Vir Jesus is eenheid ononderhandelbaar. Dis hoekom ek bid dat ons een sal word, soos die Vader, die Seun en die Gees een is. As ons ernstig is dat ons volgelinge van Jesus is, sal ons sy karakter wil aanneem. Sal ons om wil gehoorsaam en sal ons meer soos Jesus wil word. En as eenheid vir Jesus belangrik was, sal dit hoog op ons agenda wees. Een derde moontlike rede hoekom ons sukkel met eenheid is, omdat ons so graag ons eie naam wil bou. Vriende, dit neem ons terug na, eintlik maar na die oersonde toe. Ek wil God wees. Ek wil my wil laat geskied. Ek wil hê dinge moet verloop soos ek wil, hy dit moet verloop. Ek beklei om voor te kom in die lewe en ek wil hê mense moet vir my praat. Jesus is vir my belangrik solank dit my help dat mense praat oor hoe wonderlik is. Hoe wonderlik ek is. Die Engelse praat van glory grabbers. Soms is sulke mense selfs baie vroom en doen groot dinge vir die Here of in die naam van Jesus. Hulle maak net baie seker dat almal weet wat hulle doen. Alles in 'n poging om beter voor te kom en mense se erkenning te kry. Ons lees in Jesaja 42 vers 8 dat God sê, ek is die Here. Dit is my naam. Die eer wat my toekom, gee ek aan geen andere nie. God deel nie die eer wat hom toekom nie. Vriende, as ons regtig eerlik met mekaar is, is ons maar almal een of ander tyd skuldig hieraan, dat ons mense wil beïndruk met ons geestelikheid. Maar wanneer ons die eer soek, wanneer ons die eer soek wat God toekom, dan kan daar nie eenheid wees nie. Die oomblik, as dit oor die eie ek gaan, is eenheid by die agterdeur uit. Een vierde moontlike rede hoekom ons sukkel met eenheid is, omdat ons dood eenvoudig nie verstaan wat op die spel is nie, en nie verstaan hoe ons God moet verheerlik nie. Kom, ek lees een paar verse hier uit Johannes 14, vers 1b. Verheerlik die Seun, sodat die Seun u kan verheerlik. Vers 4 en 5. Ek het u op die aarde verheerlik deur die werk te voltooi wat u my gegee het om te doen. Verheerlik my nou ook by u Vader met die heerlikheid wat ek by u gehad het voordat die wêreld bestaan het. Vers 10. Almal wat aan my behoort, behoort aan u en wie aan u behoort, behoort aan my en ek word deur hulle verheerlik. Vers 22. Die heerlikheid wat u my gegee het, het ek ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees soos ons een is. Vers 24. Vader, ek wil hê dat waar ek is, u hulle wat u my gegee het ook by my moet wees, sodat hulle my heerlikheid kan sien. Die heerlikheid wat u my gegee het, omdat u my al voor die skepping van die wêreld liefgehad het. Ons is uitverkies om as Godse kinders hom te verheerlik in alles wat ons doen. Vriende, as die eenheid van die kerk verbreek word, kan God nie verheerlik word. Die oomblik wanneer ons nie ingestel is om God te verheerlik nie, kan daar nie eenheid wees nie. Jesus bid hier dat hy die Vader verheerlik het
dier die werk te volbring wat die Vader hom gegee het om te doen. As ons mooi daar nadink, het Jesus die Vader verheerlik dier homself te kruisig. Hy het sy reg op God, op sy Godheid prys gegee. So lees ons in Filippense 2, want daardeur het hy die Vader verheerlik. Vriende, die enigste manier waarop ons regtig 'n groter en 'n dieper eenheid as kerk kan begin demonstreer, is wanneer ons elkeen opnuut in verwondering staan oor wie God is en wat die omvang van sy liefde vir ons is. Sy liefde wat hy bewys het deur sy by die kruisdood van Jesus. Die prys wat Jesus betaal het sodat God verheerlik kon word, was so groot. Daarom moet ons weet dat as ons nie eenheid nastreef nie, God nie die eer kry wat hom toekom nie. So die vraag wat ons onsself moet afvra is, wat kan ons nou doen om die eenheid wat vir Jesus so belangrik was en is onder ons te bevorder? Nou, ons gaan dit nie reg kry as ons nie moeite doen om in verwondering oor Jesus te bly nie. En dis waar geloofsgewoontes inkom. Daardie dinge wat ons gedissiplineerd moet doen om ons verhouding met Jesus lewendig te hou. Soos enige ander verhouding, kan 'n verhouding net gesond wees as ons tyd in mekaar se geselskap deurbring. Ons kan net in verwondering oor Jesus wees as ons tyd maak om by hom te wees. As ons gereeld met hom praat en gereeld sy woord lees. Ons kan net ons eerbied en verwondering vir God bou as ons bereid is om ons wil aan sy wil vir ons lewens te onderwerp. Daarom kan ons nie anders as om sy woord die Bybel as die finale gesag in ons lewens te erken nie. Vriende, ons kan net in verwondering oor hom wees as ons bereid is om die eie ek neer te lê. So ons verwondering en bewondering van Jesus groei wanneer ons doelbewus soek na tekens van sy liefde en trou in ons lewens. Ons verwondering die bewondering van hom groei wanneer ons die dissipline van dankbaarheid beoefen. Ter elke dag dinge te soek om hom voor dankie te sê en te loof. Ons verwondering in Jesus groei wanneer ons goeie geestelike musiek luister. Of wanneer ons tyd in die natuur deurbring. Elkeen van ons gaan dalk op 'n ander manier gehelp word om in ons in God te verwonder. En jy moet ontdek wat help jou om jou in God te verwonder en jy moet dit gereeld beoefen. Die Bybel help ons baie daarmee. Dink aan die psalm. As jy elke oggend die dag met 'n psalm begin, sal jou verwondering in God groei. As jy die Bybelverhale lees van hoe God vir sy kinders sorg, sal jou verwondering in hom groei. As ons teenoor mekaar gety wat God in ons lewens doen en wat hy vir ons beteken, sal ons verwondering in hom groei. As ons die potensiaal in mekaar raak sien wat Jesus in elkeen van ons raak sien, sal ons verwondering oor wat God kan doen groei. Wanneer jy sien hoe God se gees iemand se lewe radikaal verander het, dan groei jou verwondering oor God. Soos het ons verwondering en bewondering van God groei, groei ons verstaan in die naam van Jesus al hoe meer. En soos wat dit groei, sal eenheid 'n natuurlike uitvloeisel wees, vriende. So ek het in die begin van jou gevoel gevra, wie is Jesus vir jou? So wat sê jy? Wie is Jesus vir jou? Is jy vanoggend in verwondering oor Jesus? As jy dalk vanoggend ontdek dat jy jou verwondering vir Jesus en vir God verloor het, draai weer na Jesus. Gaan spandeer tyd by sy voete. Vra sy gees om jou te help om jou opnuut weer in Jesus en die wonder van God se liefde vir jou te verwonder.
Kom ons help mekaar om ons in God te verwonder deur ons geloofstories met mekaar te deel. Hoe groter ons verwondering in Jesus gaan wees, hoe natuurliker gaan ons onderlinge eenheid vanself regkom. Ek wil afsluit met 'n teksvers in Openbaring 21 wat jou dalk so bietjie kan help oor hoe groot die heerlikheid van Christus is. Johannes vertel daar hoe hy die nuwe Jerusalem sien, die hemel. En hy sê, die stad het nie die son en die maan nodig om hom te verlig nie, want die heerlikheid van God het hom verlig en die lam is sy lamp. God se heerlikheid is so groot dat sy heerlikheid die lig in die hemel gaan verskaf. O vriende, die grootheid en die heerlikheid van God is so wonderlik. Mag ons saam in die week wat kom dit regkry om ons opnuut te verwonder oor die grootheid en die heerlikheid van ons God. En mag ons verwondering en die heerlikheid van God ons al hoe meer eensgesind maak. Ek wil vra dat julle weer aan die einde net die praktiese goeders sal bespreek, sodat julle mekaar verantwoordbaar kan hou. Ontvang die seën van die Here. Mag die wonderlike genade van ons Here Jesus Christus, die volmaakte Abba Vader liefde van ons Vader, en die inwoning en krag van die Heilige Gees, vermyn jou help, om ons opnuut